Goeiemôre broers en susters en baie welkom by vanoggend se erediens. Is 'n voorreg om vanoggend hierdie tyd saam met julle in die teenwoordigheid van ons hemelse Vader te spandeer. En my bede is vandag dat julle sy liefde en goedheid ook sal ervaar tydens hierdie erediens. Broers en susters, ek gaan vir ons die fotum en die seën uitspreek en daarna gaan ons met die res van die erediens aan. Ons kyk op na die berge. Waarvandaan sal daar vir ons hulp kom? Die Here sê vir ons: Julle hulp kom van my wat hemel en aarde gemaak het. Genade en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons verlosser. Amen. Broers en susters, ons is bymekaar vanoggend en as ons vir 'n oomblik net stil raak en dink aan die week wat verby is, dan gaan ons aan 'n paar momente miskien dink in ons lewe waar ons dinge so 'n bietjie anders te kon hanteer. En dis in daardie besef dat ons na die Here gaan en vir hom sê wat op ons harte lê. Want ons weet dat ons nie perfek is nie. Ons weet dat ons mense is met skuld. Maar God is 'n God van genade en hy nooi ons uit om met ons bekommernisse, met ons foute, met ons hele wese na hom toe te gaan en vir hom te sê wat op ons harte lê. Broers en susters, en ons gaan vanoggend ons skuld ook saam bely. Ons gaan dit doen deur in stil gebed saam te verkeer en ek sal hierdie gebed dan ook vir ons afsluit. Kom ons bly net so sit. En dan doen elkeen van ons 'n stil gebed in ons skuldbelydenis. Here en Hemel Vader, vandag wil ons vir U baie dankie sê vir die liefde en die genade en die besef dat elkeen van ons na U toe kan kom ook met al ons skuld en met al ons skandes. Ja Here, ons moet vandag erken dat ons nie altyd weet wat die regte antwoord is nie en daarom het ons vir U so bitter nodig in ons lewe. Ons het U nodig om vir ons die rigting aan te wys en vir ons te wys hoe ons moet lewe sodat ons uiteindelik die goedheid waarmee U hierdie wêreld geskep het wel kan ervaar hier. En wil U gee hier dat ons in ons ervaring van hierdie goedheid ook daardie goedheid sal uitleef teenoor die mense rondom ons. Want Here, U wet eis tog van ons dat ons in liefde teenoor U moet lewe en ook teenoor die mense rondom ons. Here, ons bid dat U vanoggend met ons sal wees en dat U vandag die woord vir ons sal oopbreek. Kom U deur die Gees en vul ons harte, Heer, sodat ons vandag hierdie lewende ontmoeting met U kan hê. En wanneer ons hier weggaan, vra ons, Heer, dat U ons sal in hierdie wêreld instuur, toegerus vir ons taak om in die wêreld te gaan hoop bring, om vertroosting te bring, om liefde te bring en om verligting te bring waar daar nood is. Ons bid dit in U groot en heilige naam alleen. Amen. Broers en susters, ons gaan vandag weer 'n bietjie aan in ons reeks met Matteus en verlede week het ons bietjie stil gestaan by die mense wat net nie kon glo, veral nou hierdie Fariseërs en die skrifgeleerdes wat net nie kon glo dat Jesus is wie hy gesê het hy is nie. En hulle beskuldig hom dan daarvan dat hy van die duiwelse mag gebruik om duiwels uit te dryf. Maar Jesus sê vir hulle, en ek parafraseer nou, in soveel woorde nie, sê hy vir hulle, hoorie, maar dit is eintlik nie so'n goeie argument nie, want watter
watter mag sal nou teen hulle self werk? Want as 'n huisgesin dan teen hulle self werk, dan kan die huisgesin nie meer bestaan nie. As mense in 'n land nie eers kan saamwerk nie, hoe kan daardie land voorbestaan? En dan dink hulle nog dat die Satan teen homself sal werk. In watter wêreld leef hulle? En dit was die rede hoekom hulle in die eerste plek hierdie simpel afleidings gemaak het, was omdat hulle net nie kon glo dat Jesus is wie hy gesê het hy is. En miskien is deel van die rede dat hulle self nie hierdie goedheid in hulle self kon sien en in ander mense en kon glo dat iemand so goed kon wees nie. En miskien is dit die rede hoekom hulle ook praat soos wat hulle praat. En ons skriflesing van vandag gaan miskien vir ons 'n bietjie 'n leidraad gee in hierdie verband. So ons gaan vandag uit Matteus 12 lees van vers 33 tot 37. Ons skriflesing van vandag kom uit Matteus 12 van vers 33 tot 37. Kom ons lees hierdie gedeelte saam. Julle weet, 'n goeie boom dra goeie vrugte en 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'N mens ken 'n boom wanneer jy sien watter vrugte dit dra. Julle is so slange. Julle is self slegte mense, daarom kan julle nie iets sê wat goed is nie. Die dinge wat 'n mens sê, wys wat in sy hart is. 'N goeie mens het 'n klomp goeie dinge in sy hart. Daarom praat hy altyd goeie en mooi woorde. 'N slegte mens het 'n klomp slegte dinge in sy hart. Daarom praat hy altyd slegte dinge. Maar ek sê vir julle, die dag wanneer God die mense sal oordeel, sal elke mens vir God moet antwoord oor alles wat hy gesê het wat nie reg is nie. Want God sal julle oordeel oor wat julle gesê het en hy sal besluit of julle skuldig is of onskuldig. Broers en susters, tot sover hierdie skriflesing. Die woord van die Here is kragtig en daarmee help hy ons onderskei tussen goed en sleg. En mag hy vandag ons ook help om te onderskei tussen wat van sy wil is en wat nie van sy wil is nie. Amen. Broers en susters, so direk nadat Jesus met hierdie mense gepraat het oor die onsin en oor hulle ongeloof in die wonderwerke wat hy besig was om te verrig, kom hy weer terug na hulle en begin met hierdie gelykenis, dat 'n goeie boom goeie vrugte dra en 'n slegte boom dra slegte vrugte. En 'n mens ken 'n boom wanneer jy sien watter vrugte dit dra. Maar hy sê, hierdie mense hou eintlik 'n front voor en daarom beskuldig hulle daarvan dat hulle so slange is. Met ander woorde, hulle sê vir die mense hoe om te lewe en hulle sê vir die mense wat goed is en so aan, maar wat in hulle harte leef is iets totaal en al anderste. So eintlik is Jesus besig op 'n subtiele manier met hierdie Fariseërs te praat en hulle eintlik daarvan te beskuldig dat hulle skynheilig lewe. Want dit wat hulle sê is nie wat in hulle harte aangaan nie. Dit wat hulle preek, nê. Maar terselfdertyd sê Jesus vir hulle, hoorie, julle kan eintlik nie wegsteek wat in julle harte aangaan nie. Want wat hulle vir Jesus gesê het op daardie stadium was vals gewees. En hulle het gedink hulle praat die waarheid, maar eintlik is al wat hulle gedoen het was om 'n onwaarheid oor Jesus te vertel. Naamlik dat hy besig is om van een of ander duiwel gebruik te maak om bose geeste uit mense uit te dryf. En hy wys hulle daarop dat dit wat hulle gesê het teken is van wat in hulle harte aangaan. Hulle sê hierdie slegte goed omdat daar eintlik in hulle slegte goeters lewe. En miskien probeer Jesus hulle daarop wys dat in hulle eie lewe hulle met ander woorde ook slegte goed het en dat hy deur hulle woorde kan sien dat daardie slegte goeters in hulle harte lewe. En daarom is dit vir hulle maklik om ander mense te beskuldig en valse goed van hulle te sê. Want miskien ergste in hulle is hierdie slegte goed, daardie slegte vrugte wat deur hulle woorde uitkom. En dit is nogal treffend wat Jesus hier vir hulle sê.
Want ek dink hoe ons gewoonlik hierdie gedeelte hoor, is dat het meer gerig is op die mense rondom Jesus, as wat het spesifiek gerig was op hierdie Fariseërs en Sadduseërs wat hom beskuldig het van hierdie slegte goeie. Maar ek dink, julle sal met my saamstem vanoggend, dat as ons nou vanoggend na die konteks kyk en onthou, ons sê, as daar een ding is wat ons nou agtergekom het, so ver, soos wat ons deur die Matteus Evangelie gestap het en vir Jesus leer ken het, is die konteks waar binne Jesus goeders sê, nogal redelik belangrik. En het is ook hier van uiterste belang. Want hier is Jesus nie noodwendig besig om die mense rondom hom, vir hulle te preek nie, maar ook vir die, spesifiek vir die Fariseërs en die Sadduseërs wat hom van hierdie valse goed beskuldig. Want hy weet, dit is waarskynlik nie die enigstes van wie hulle hierdie slegte goed praat nie. En onthou, in die vorige gedeelte het Jesus gesê, wie nie vir ons is nie, is teen ons. Nee, en met ander woorde, wat hulle sê was teen God gerig, en hy sê, hulle is besig om eintlik teen die werk van die Gees te praat. En daarom, as hulle die hele tyd mense beskuldig van goed waarvan hulle nie skuldig is nie, sê Jesus vir hulle, is hulle eintlik, wys hulle die slegtheid in hulle self eintlik uit vir mense. Daardie slegte goed wat in hulle harte en hulle gedagtes lewe, kom uit in wat hulle van mense sê. En dis hier waar ons aanknopingspunt vir vandag se prediking eintlik 'n bietjie lê. Want dit sê hierdie gedeelte het ook dat 'n relevantie vir ons as ons dit binne hierdie konteks verstaan. Hierdie Fariseërs was mense gewees wat volgens wat hulle hier geskets word eintlik net gewag het om te kyk wat het die volgende persoon verkeerd gedoen. En hulle dink al hierdie goed uit in terme van hulle verstaan van die wet om te sê oor mense. En eintlik sê Jesus vir hulle wonder hy of dit nie die boosheid is wat in hulle self leef, die slegte wat in hulle harte leef, wat hulle besig is om te verwoord oor ander mense nie. En broers en susters, hier kom ons nou by ons eie konteks. Want wat doen ons baie keer? Ek dink partykeer, ek weet nie, dalk het dit al met jou gebeur, dat iemand so oor jou gepraat het. Of miskien was jy in 'n situasie, wat jy dalk iemand, oor iemand iets gesê het, en jy wonder, hoekom het jy dit gesê? Partykeer, dan sien ons hoe mense slegte goed sê van ander mense, en dan kan jy nie help om te wonder, maar wat gaan in daardie mense se hart aan, dat hulle iets so iets kan sê van iemand anderste nie? Want op die oog af, dan lyk het asof daardie mense net goeie intensies het en so aan, bedoelende nou die mense oor wie hulle hierdie slegte goed sê. Maar dan kom hulle met al hierdie stories op. En ek dink as julle vandag na die thumbnail gekyk het van hierdie erediens, dan sal julle sien die prentjie is van 'n seentjie en dan is daar twee meisietjies wat in die agtergrond lyk asof hulle skinder oor hierdie seentjie. En die seentjie is baie ongelukkig. En ek verbeel my dat die Fariseërs amper half so was. Onderaf het hulle die hele tyd van ander mense gepraat en goeders van hulle gesê en partykeer voor hulle. Eindelik in 'n mate soos tipe van religieuse boelies. Want hulle die hele tyd gewarry oor wat in ander mense se lewens en in ander mense se harte aangaan. En miskien ergste in hulle gedagtes en in hulle harte het hulle hierdie wêreld van mense se onmin en slegte dade in hulle gedagtes geskep dat dit by hulle monde uitgekom het. Maar mens kan nie help om te wonder soos wat Jesus wonder, wat gaan dan in hulle harte en hulle gedagtes aan dat hulle sulke goed van mense kon sê nie. Ek wonder hoeveel van julle het al beleef dat iemand so skinder en slegte goed die hele tyd van mense sê en dan dat jy later agterkom, maar weet jy wat? Ek dink hierdie ou het is besig om self iets weg te steek. Broers en susters, partykeer wonder ek of ons nie dieselfde doen nie. Partykeer
Broers en susters, is ons so besig om met ander se lewens rond te grawe en te kyk wat daar aangaan, dat ons nie eintlik in onsself kyk en by onsself dink, maar hoorie, hoekom wil ek net die heeltyd die slegte in ander mense raak sien nie? Hoekom is dit dat ek die heeltyd in my kop stories opmaak en in my hart die heeltyd hierdie gedagtes opkom van slegte goeders wat ander mense doen? Sien, ons self ondersoek is partykeer nie altyd so maklik nie. Dalk het jy dit beleef dat iemand dit met jou gedoen het. Jy gaan dood eenvoudig aan met jou lewe en al wat jy kry is kritiek. En al wat jy kry is mense wat hierdie haatlike goed van jou sê en dink en met stories opkom oor wie jy is en waar jy vandaan kom en dit dan rond versprei. Mense wat net die heeltyd slegte goeders van jou kan sê. En ek dink as ons aan die ontvangkant van dit is, dan wonder 'n mens, maar hoorie, hierdie persoon wat almal so sien en dink so goed is, hoe kan hierdie persoon so goed wees as hierdie persoon net die heeltyd die slegte in my raak sien? Wat gaan in hulle harte dan aan? Nou ja, broers en susters, ons kan maar net altyd by onsself begin en by onsself wonder, maar hoekom sou ons so iets doen? Hoekom sou ons altyd die slegste van mense dink? Weet, dit pas, hierdie gedeelte wat ons vandag lees, pas eintlik so mooi aan by wat Jesus tot dusver gepreek het, want wat doen hy? Hy sien die goeie in mense raak. En al wat ons die hele tyd kry is hoe Jesus die goeie uit mense uithaal. Wanneer hy hierdie man gesond maak en die gees uit hom dryf, dan wat doen hy? Hierdie stom man, hierdie man wat nie kon sien nie, kan weer sien en kan praat. Maar hoekom het Jesus dit gedoen? Want Jesus het gekies om nie net sy sondigheid raak te sien en die slegte wat sogenaamd in hom geleef het nie. Hy het die mens gesien wie God geskep het. Daardie mens wat God geskep het in die eerste plek om 'n beeld van homself te wees in hierdie wêreld. Dit is wat Jesus in daardie man raak gesien het. Wanneer die vrou aan sy kleed kom raak, dan sien hy hierdie nood van 'n vrou raak wat desperaat is om 'n goeie lewe te hê. Om 'n lewe te hê wat geseend is. En wat doen hy? In plaas daarvan dat hy haar veroordeel en bestraf, stuur hy haar weg daar met vergifnis, met verlossing, met die wete dat sy deel is van 'n nuwe en 'n ewige koninkryk. Keer op keer wanneer mense by Jesus kom, dan is die eerste ding wat hy raak sien nie hulle slegtigheid en hulle sonde en hoe verlore hulle is nie, maar keer op keer sien hy in hulle die mens wat God geskep het. Daardie goedheid wat ek glo God ons mee geskep het. Dit sien hy in hulle raak en dit ontgin hy onmiddellik. En hy gee vir hulle vergifnis en hy bring vir hulle die ideaal van 'n nuwe koninkryk en 'n nuwe werklikheid en 'n nuwe lewe. En daarom dat Jesus hier sê, weet julle wat? Fariseërs, skrifgeleerdes, as julle sulke goeie mense was, dan sou julle klomp goeie dinge in julle harte gehad het en daarom sal julle goeie dinge gepraat het en mooi woorde gebruik het om van mense te praat. Maar inteendeel, wat het hulle gekies om te doen? Hulle het gekies om slegte dinge in hulle harte toe te laat en te dink hoe sleg Jesus is, omdat hulle eintlik jaloers was op Jesus, nê? Oh, en hulle durf dan dit waag om te sê dat hierdie goeie werk wat Jesus gedoen het, wat die Gees van God deur Jesus gedoen het, dat dit deur een of ander duiwel gedoen is. Broers en susters, hoeveel keer beleef ons dit nie ook maar dat ons sien sekere mense wat die hele tyd foute vind het met ander en dit laat ons tog ook op die ou end wonder wat gaan in daardie mense hart aan dat hulle nie die goeie
in iemand anders se harte in iemand anders te kan raak sien nie. Weet jy, ons moet dit van onsself ook maar afvra. Onthou wat ons gesê het, ons kan maar altyd net by onsself begin. As ons die wêreld wil verander, dan gaan ons dit nie doen deur die foute in iemand anders te raak te sien nie. Ons moet by onsself begin. As ons dit nie kan regkry om goeie goed oor mense te sê en mooi woorde te gebruik om oor iemand anders te praat nie, dan moet ons onsself afvra, maar wat gaan hier in ons harte aan, dat ons dit nie kan regkry om dit te doen nie? Wat gaan in ons harte aan en ons gedagtes aan, dat ons nie in mense dieselfde goed kan sien wat Jesus in mense raak gesien het nie? Wat gaan met ons aan, dat ons nie die goeie in ander mense kan ontgin en hulle kan prys vir dit wat hulle goed doen nie? Wat gaan met ons aan, dat ons die hele tyd agteraf van mense moet praat en hulle sleg moet sê, dat ons die hele tyd ander se foute kan identifiseer? En is ons dan die goeie bome wat goeie vrugte dra, soos wat Jesus wil hê ons moet wees? Hoorie, dit is nie altyd so maklik nie. Want is altyd vir ons baie makliker om die foute in die wêreld te identifiseer en die slegte raak te sien, as wat dit is om die goeie raak te sien en dit voor te bring en dit nommer 1 te maak wanneer ons oor mense praat of wanneer ons oor selfs die kondisie van ons wêreld praat. Dis altyd makliker om die negatiewe te identifiseer en te onthou as wat dit is om die goeie te onthou. Kan jy vir jy sê wat se ongelooflike skade dit aan iemand doen as al is wat hulle moet hoor, is al die negatiewe goed wat hulle gedoen het en al die slegte goeders waarby hulle betrokke was en niemand sien ooit raak wanneer hulle goeie dinge doen nie. En weet jy wat? Die geheim in hierdie wêreld is juis om die goeie te kan raak sien en dit die hele tyd op die voorgrond te plaas. Om die goeie in iemand raak te sien en dit op die voorgrond te plaas. Met ander woorde, die hele tyd hulle te herinner, maar weet jy wat? Dit is die mens wie jy is. Jy is nie daardie mens wat die hele tyd die slegte goeders doen nie. Dis nie wie die Here jou gemaak het om te wees nie. Jy is hierdie mens wat op hier, onthou jy daai dag wat jy so mooi hand uitgereik het na iemand. Dis die mens wie jy is. Onthou jy daardie keer wat jy goed gedoen het aan iemand anderste, dis die mens wie jy is. Onthou jy hoe almal anderste rond gestaan het en geskree het, beklei, soos die kinders altyd doen met fights, dan is ons ba nie. Nee, terwyl almal dit gedoen het, is jy die een wat tussen beide getree het en probeer het om die geveg te stop. Dis wie jy is. Dis hoe ek jou sien. Maar wat ons dikwels doen, broers en susters, is om eerder die slegte raak te sien. Dit is vir ons lekkerder om mense te straf en te oordeel en hulle die hele tyd te herinner aan hulle foute, as wat ons die goeie raak sien in hulle en hulle opbou deur hulle te herinner aan die goeie dinge wat hulle gedoen het. Broers en susters, as ons die hele tyd moet hoor hoe sleg ons is, as ons die hele tyd moet hoor hoe verlore ons is, broers en susters, dan obviously, dan gaan ons naderhand begin glo dis wie ons is. Maar raai wat? Dis nie hoe Jesus vir my en vir jou sien nie. En is ook nie hoe hy wil hê ons ander mense moet sien nie. Hy herinner ons daaraan dat ons deel is van sy koninkryk. En hy herinner daaraan dat ons die goed in ons harte moet ontgin en uit daardie goedheid uit ook dit wat ons sê mooi moet kies, sodat die goeie uit ons harte kan kom. Sodat ons ook goeie woorde en waar woorde oor mense kan sê, in plaas daarvan om die hele tyd slegte dinge van mense te sê en hulle te herinner hoe sleg hulle is. Want hoor wat sê hy, ek sê vir julle, die dag wanneer God die mense sal oordeel,
sal elke mens vir God moet antwoord oor alles wat hy gesê het wat nie reg is nie. Want God sal julle oordeel oor wat julle gesê het en hy sal besluit of julle skuldig of onskuldig is. Hoorie? En weet jy wat daai laaste gedeelte is vir my eintlik ook so mooi en ek moet 'n oomblik daaraan raak. Want wat sê Jesus hier vir hierdie Fariseërs? Hy sê vir hulle, hoorie, julle is so vinnig om te beskuldig en julle is so vinnig om slegte goed oor mense te sê, maar eintlik al wat dit uitwys is die slegte wat in julle eie harte en gedagtes besig is om pos te vat. Julle sien nie meer die goeie raak nie en julle prys dit nie meer nie. En weet julle wat? Julle wil judge and jury wees van almal. Maar onthou net, wat julle sê van ander mense, God sal julle oordeel ook. En julle moet dit dalk eerder aan hom oorlos, want hy sal besluit wie is skuldig en wie is nie onskuldig nie. En wat julle vandag van mense sê, kan dalk vir hulle aankla en so aan. Maar dis God wat gaan besluit wie is skuldig en wie is onskuldig. So kom maar met julle klagtes. Sê maar wat julle wil. Oordeel soos wat julle wil. Maar op die ou end is dit God wat gaan verklaar wie is skuldig of wie is onskuldig. En weet jy wat, ons moet ook hierdie woorde vandag hoor. Dis baie maklik vir ons om iemand anders te aan te kla. Dis baie maklik vir ons om iets slegs van iemand anders te sê en hulle die hele tyd te wil oordeel. Maar, weet jy wat, die oordeel kom ons nie toe nie. Die oordeel kom ons nie toe nie. Ek en jy moet maar versigtig wees oor wat ons sê. Want as ons in die proses mense aankla wat nie aangekla is word nie, en ons hulle skuldig bevind het, sal ons skuldig wees voor die Here. Dit moet ons voor versigtig wees. Is dit nie beter om eerder die goed in mense raak te sien en dan eerder goed van hulle te praat nie? Om dan eerder die goeie in mense te ontgin nie? En broers en susters, moet my asseblief nou nie verkeerd verstaan nie. Ek dink ook daarom nou nie, Jesus het bedoel dat ons onregverdigheid nou maar net moet wegpraat en dies meer nie. Ek dink nie, Jesus het bedoel dat ons, wanneer leiers byvoorbeeld besig is om mense aan te vuur tot geweld, dat ons dit nie moet uitwys nie. Ek dink nie, Jesus het bedoel dat ons moet toestaan en kyk hoe ongeregtigheid plaasvind nie. Maar wat die Fariseërs hier gedoen het, was heel anders as dit gewees. Want wat het gebeur? Hulle het die slegte in ander raak gesien, maar hulle kon dit nie in hulle self raak sien nie. En so dikwels, wanneer iemand anders te aanhits tot geweld en tot slegte dade, tot geweld en kan mens sê, rasisme en tot haat van een persoon teenoor 'n ander, dan het daardie persone self is nie bereid om hulle eie foute raak te sien nie. En julle kan maar gaan kyk, dit is so. Gaan kyk maar na die politieke leiers van ons tyd wat ook besig is om mense so aan te hits tot geweld. Hulle self het geen foute nie. Hulle sien hulle self as sogenaamde redders van die mensdom. Net hulle kan die mensdom vry maak. Dit klink so baie soos wat Hitler ook gedoen het, nê? Net hy kan die mense vry maak. En hy het met hierdie populisme gekom en wat het gebeur? Soveel mense wat hulle lewe verloor het in konsentrasiekampe, in sogenaamde death camps. Soveel mense wat hulle lewens verloor het in oorlog, onnodiglik. Hoekom? Oor een mens wat gedink het hulle is die perfekte mens. Ons moet dit nie van onsself dink, broers en susters. Ons moet nie dink dat ons sonder fout is nie. En as ons begin om net die hele tyd die slegte in ander mense raak te sien, dan moet ons onsself afvra, wat gaan aan in ons gedagtes? Wat gaan aan in ons harte, dat ons nie meer die goedheid van God se skepping kan raak sien nie? Wat gaan aan met ons, dat ons nie kan sien dat daar 'n stukkie goed in elke mens is nie? Wat gaan aan dat ons dit nie kan ontgin nie? Wat gaan aan dat ons die hele tyd onderaf aan iemand anders te praat en oor ander mense, maar ons kan nie meer ons eie foute raak sien nie?
Broers en susters, daar is 'n fyn balans. My bede is vandag dat die Here ons elkeen sal help om daardie fyn balans te hou. Kom ons onthou, die Here het heel eerste die goed in ons raak gesien. En daarom maak hy ons vry. Daarom maak hy ons deel van sy koninkryk. En omdat hy dit vir ons gedoen het, broers en susters, behoort daar genoeg ruimte in ons harte te wees om ook die goeie in ander raak te sien. En dan dit wat ons sê, mooi te kies. Want ons moet onthou, die dinge wat ons sê, maak vir God saak. Die dinge wat ons sê, wys ons harte. As ons die hele tyd negatief oor iemand anders te praat, gaan mense ook begin wonder of daar nie iets met ons fout is nie. Nee, broers en susters, kom ons kies dan eerder om die goeie raak te sien en van die goeie van ander mense te praat. Want so weet ons, dat ons nie oordeel oor ander nie, en so weet ons, dat ons eerder op 'n positiewe manier mense opbou, as wat ons hulle afbreek en agteraf is, en ons toelaat, dat die slegte ook in ons harte posvat. Amen. Broers en susters, terwyl ons so bly sit, kom ons bid saam. Ons Heer en Hemelvader, ons wil vandag vir u dankie sê, dat u ons met u Vader oor raak sien, en dat u in ons die goeie raak sien, waarmee u ons geskep het. U het ons tog in u beeld geskep, en dit tog vir 'n rede, Heer. En ons vra dat ons self ook deur u oë sal kan begin sien, sodat ons nie heeltyd die fokus plaas op die slegte dinge nie. Maar Here, bovenal vra ons dat u ons sal help om die goed in ander mense ook raak te sien, om dit te identifiseer en dit te ontgin. Mense op te bou in die positiewe, eerder as wat ons hulle die heeltyd herinner aan die slegte dinge wat hulle gedoen het en hoe sleg en verlore hulle is. Here, en ons erken vandag, ons is verlore. Ons kom staan voor die Here en ons hoef nie sê, ons weet nie altyd wat die regte rigting is om in te gaan nie. Maar daarom het ons u so nodig in ons lewe. Ons te bly herinner daaraan, Here, dat u vir ons gekies het en dat u seën vir ons gegee het, sodat ons vry kan wees van die slegte dinge wat so dikwels in ons harte en gedagtes posvat. Here, wil u gee dat ons woorde mooi sal kies wanneer ons oor ander mense praat, wanneer ons iets sê oor iemand anderste of oor iemand anderste getuig, laat dit dan eerder goeie woorde wees, Heer. Here, wil u gee dat ons tog ook nie blind sal wees vir die ongeregtigheid nie, maar dat ons mooi sal onthou dat ons stryd nie teen mense is nie, nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose dinge van die wêreld. Wil u gee dat ons mense sal skei van die slegte dinge wat hulle doen en eerder die slegte dinge sal aanspreek as wat ons probeer om iemand af te maak tot 'n niks werd en 'n gemors. Want Here, u sien ons nie so nie. En u het elkeen van ons vergewe en vrygemaak sodat ons u kinders kan wees. En Heer, wil u gee dat ons mekaar met daardie nodige respek en eerbied sal behandel. Ons bid vandag vir elkeen in ons gemeente wat deur moeilike tye gaan. Ons het 'n hele klompie lidmate wat siek is, Heer, en ons bid dat u met hulle sal wees. Ons bid dat u vir hulle sal help om in die wete, Here, dat hulle nie sonder u is nie, maar dat u ook daar saam met hulle is elke dag en dat u hand van beskerming oor hulle is. Ons bid vir elkeen wat deur moeilike tye gaan. Ons bid vir elkeen wat emosioneel ook deur moeilike tye gaan. Ons bid dat u hulle sal lei en dat u net vir hulle sal laat weet, Here, dat hulle nie alleen deur dit gaan wat hulle so uitdaag elke dag nie. Ons bid vir ons matrieks wat op eksamen skryf, Here. Ons bid dat dit met hulle goed sal gaan. Ons bid, Here, dat u hulle sal seën. Ons bid dat hulle ook sal weet dat u saam met hulle in die eksamen is. Vir al die kinders wat ook nou met toetsreekse begin, bid ons ook. Ons vra, Heer, dat u hulle sal lei en dat hulle daar sal weet u is saam met hulle. Ons bid vir ons gemeenskap. Ons bid vir ons vyande, Here. Die mense wat ons partykeer sukkel om mee oor die weg te kom.
En ons bid dat dit met hulle ook sal goed gaan, Heer. Wil U seën op hulle laat neerdaal, en Heer, wil U gee dat elkeen wat verlore is, weer na U koninkryk sal kom, en daar vrede en liefde en hoop sal ervaar. Ons bid dit in U groot en heilige naam alleen. Amen. Broers en susters, ons kan mos nou nie anders as om vanoggend ons geloof in die drie enige God te bely nie. En wanneer ons dit doen, moet ons onthou, ons doen dit saam met die kerk van alle eeue. Kom ons gaan nou ons geloof saam bely deur die woorde van die 12 artikels in ons harte saam te sê. Ek glo in God die Vader die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Broers en susters, ek gaan nou die seën uitspreek, maar voor dit wil ek vir elkeen wat nou uitskakel 'n baie voorspoedige week toewens. Mag die Here met julle wees en mag hy julle seën en mag julle voel hoe sy genade ook oor elkeen van julle skyn. Broers en susters, daar gaan 'n paar afkondigings na die uitspreek van die seën wees en ons nooi uit om daarna te luister ook. Broers en susters, kom ons gaan nou in hierdie wêreld in en kom ons onthou dit het wat ons sê tog saak maak en dat dit wys wat in ons harte aangaan. Mag die genade van Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle wees. Amen. Broers en susters, dan net 'n paar afkondigings. Eerstens die verjaarsdag op die 5de September verjaar oom Richard Akkerman. Oom Richard, baie geluk met oom se verjaarsdag. Ons hoop dit gaan 'n baie mooi en 'n besonderse dag wees en mag die Here oom ook seën en spaar in hierdie nuwe lewensjaar. Broers en susters, dan in ons gebede is daar 'n lysie van mense wat ons graag aan wil dink. Ons dink aan oom Rudy en tannie Babes, dit gaan al beter met hulle, maar ons wil hulle ook graag in ons gebede hou. En dan, broers en susters, dink ons ook aan oom Teens en tannie Nancy, wie se gesondheid al heel wat agteruit gegaan het, maar en tannie Nancy het nou onlangs 'n oogoperasie gehad, maar sy sê dit gaan al beter met haar. Sy het nou al twee oë al laat doen en so aan, so sy sê dit gaan darm al beter met haar. Broers en susters, dan tannie Ida, sy was hierdie week in die hospitaal. Ek dink sy is nog steeds daar. Hulle gaan haar eers na step down ontslaan vir rehabilitasie en daarna sal sy na plek gaan waar sy geassisteerde lewe. Hulle sê assisted living, ek weet nie nou hoe om dit Afrikaans mooi te sê nie. Waar sy bygestaan sal word en so aan. Ons dink aan haar in hierdie tyd en ons bid dat dit met haar net beter en beter sal gaan. Sy het al baie verbeter van waar ek haar aan die begin van die week gesien het. So is baie dankbaar dat dit ook al met haar beter gaan. Dan oom Peer Brits, hy was ook in die hospitaal gewees en dit het aansienlik beter met hom begin gaan. Donderdag toe ek daar was, toe het hy gesê hy sal Vrydag ontslaan word en ons is baie dankbaar dat dit al met hom baie beter gaan. Ons hoop dat sy gesondheid net beter en beter sal word. Ons dink ook aan tannie Suzanne, wat ook deur hom ondersteun word in hierdie tyd en sy familie. En ons hoop dat die Here julle ook sal seën en dat julle sal weet dat sy hand van liefde ook oor julle in hierdie tyd is. Dan broers en susters, tannie Letty sê sy wag nog steeds vir terugvoer van die dokters af. Sodra sy nuus het, sal sy dit ook met ons deel. Ons bid vir tannie ook in hierdie tyd. Ons weet dat dit baie stresvol is om so te wag op nuus en ons hoop vir die beste saam met tannie. Dan ons gaan Woensdag die gedenkdiens hê van Bobby Barnard. Tannie Chrissy Barnard se man deur wie wat hom nou oorleef.
Ons bid ook vir Tannie Chrissy in hierdie tyd vir sterkte en krag en dat dit met haar sal goed gaan en dat sy sal weet dat die Here haar ook deur hierdie tyd sal dra, broers en susters. Oom Bobby was daar in Sinsa, hulle bly daar in Sinsa, so die lidmate wat in Sinsa bly sal hulle redelik goed ken. Ons medelye ook met elkeen vir wie die afsterwe van oom Bobby ook 'n baie groot verlies was. Broers en susters, die gedenkdiens, soos ek gesê het, sal Woensdag wees op die 7 September om 3:00 vanuit die kerkie daar op Sinsa Oos vir enigiemand wat dit graag wil bywoon. Broers en susters, dan volgende Sondag onthou dat ons weer 'n erediens hier op YouTube sal hê, maar ons het ook lank reeds ons erediens hervat in die gemeentesentrum in 36 Parkstraat hier in Oos-Londen en u is welkom om daardie erediens ook saam met ons te kom bywoon. As u voel u wil eendag net daar gesig kom wys, jy is altyd welkom. Kom gerus en geniet die diens daar ook saam met ons. Ekskuus, broers en susters. Dan wens ek vir jou baie voorspoedige week toe. Mag die Here julle seën in hierdie week en mag julle sy liefde en genade op 'n bonatuurlike manier ook ervaar. Tot volgende keer.